Ek is Jaco Pieters, ek is hier by Roemax. Ons vervaardig landboumasjiene, hoofsaaklik in die voerbedryf. Ons gaan vandag bietjie vir julle wys hoe ons dit doen, van waar ons begin, waar die bestelling inkom regdeur tot waar ons hom aflewer aan die kliënt, hoe hy deur die fabriek gaan, hoe hy gemaak word ensovoort. Ons bou voermengers, hamermeele, pulmasjiene, vir die wat nie weet nie. Dan doen ons baie keer voeraanlegte die laaste tyd wat baie gewild raak. Ja, dat was baie belangrik om ons eie goed te vervaardig. Ons het hier so ons eie foundry, ons eie hittebehandeling, want sodra jy uitgaan, dan raak daar 'n probleem. Kom, vooral nou met load shedding is. So, ons het ook voorsiening gemaak, ons het 'n eie generator hier so, ons sonpaneel op die dak. Load shedding het 'n vreeslike impak op ons. Ons probeer eintlik onafhanklik van ander mense opereer. Ons is vir ons belangrik om ons goed betyds klaar te maak, kwaliteit te beheer en dat dinge reg is. Al die ontwerpe word daar bo in die kantoor gedoen. Die bestaande masjiene is klaar op rekenaar uitgeteken, ontwerp, gebruik SolidWorks waar ons al ons masjiene in mekaar sit. Dan gaat hy na die laser toe, hy word uitgesny. As hy klaar uitgesny, gaan hy die buigmasjien toe of die roller en daarvan af in die fabriek in. In die masjienkant sal hy gaan na die draaibank of millingmasjien of waar hy ook al moet werk. Al die ratte word hier gedoen en dan die ratte sal byvoorbeeld daarvan af uitgaan na hittebehandeling toe, by hard gemaak word, terugkom. Elke rat word getoets vir hardheid en so ook die masjiene gaan dan waar hy assemble word, as hy klaar geassemble is, na die verf by toe. Van daar af word hy na die final fitment waar hy mekaar gesit word en getoets word. Dis nou die hidrolika, die skale en al die parte word mekaar gesit wat hy dan uitgaan na die kliënt toe. Ons bou alles in die voerbedryf. So ons doen hamermeele, so ons doen 'n hele reeks hamermeele van waar jy 'n ou wat net mielies maal vir homself op tot waar jy groot ronde bale maal. Voermengers, 'n hele reeks wat ons noem die lekmengers of die konsentraatmengers wat net fyn goed meng. So dit loop gewoonlik saam met 'n hamermeel wat die goed fyn maak en dan meng ons dit en ons laai dit uit of na 'n pulmasjien toe of sakke wat ook al die behoefte is. Ons doen die pulmasjiene, ons doen twee pulmasjiene, dan doen ons die volvoermengers en dan doen ons mistrooiers wat ons gebruik om vir al die wingerd waar ons nou op die bankies misgooi of oopgooi. Mistrooiers doen dit en dan natuurlik die skale en wat onder inkom en al daai gedoen ons self.